My pa het 'n interessante storieetjie vir ons altyd vertel. En het het so gegaan, het gesê, daar was een ou wat treinwiele getoets het. Nou natuurlijk, as jy een kraak in een treinwiel het, kan het natuurlijk groot probleme veroorsaak, so jy moet seker maak die integriteit van die wiel is goed. So het die ou die hamer gevat en van een treinwa na die ander gegaan en dan slaan hy die wiel en maak hy so ping, dan weet hy die wiel is goed. Maar natuurlijk as daar kraak in die wiel is, dan is het meer so dik. Dan weet jy, oeps, dan vat hy geel kruid en kruis die, en maak kruis die beweel en gaan aan. En een dag gebeur het, hy kom weer en hy, om weer die treinwiele na te gaan van die trein wat ingekom het, en wragtig die, elke wiel op die trein is gekraak. Allemaal, geel kruisies, rechtdeur. Weet jy, toe hy so terugstap na die werkswinkel toe, kyk hy af, en hy sien sy hamer is gekraak. Nou, die story beteken baie. En iets wat mens baie keer aan dink, is dat jy sien iemand wat vaszit met een die ou en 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 elke keer, o ja, totale logische verduideliking, nou wat is die ou sy probleem en wat is die ou sy probleem? Maar wie jy, as jy so'n bietjie terugstap na die skeer toe, dan begin die ou sy dink, ek sit daar met baie mense vas, wat gaat hier aan? Dan besef jy, miskien moet ons bietjie op 'n ander plek kyk oor wat gaan hier aan. Laat nie nogal dink na in die Nuwe Testament aan die balk in jou oog situasie. Maar ek dink is 'n baie goeie story, want dit is nie net oor woede en so aan nie, maar beteken dat het ons daai blinde kol. En dat jy as gevolg daarvan dieselfde ou bloukie loop met in verskillende gevalle met verskillende mense wat glad nie van mekaar weet nie. En dit is waar mens moet sensitief wees, om te besef, aha, miskien sit ek bietjie met 'n probleem hierso. So onthou die story van die treinwiele toets met die hamerkie, en check jou hamer uit, oké? Okay?